Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal besig om te kyk na die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 8, die Nuwe Testamentiese hoop vir 12 tot 18 November. Hierdie week se gee teksvers vind ons in 1 Johannes 5 vers 11 en 12 en dit lees soos volg. En dit is die getuienis dat God ons ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12. Ek lees weer. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om u woord te open en daaruit te leer. Hemelse Vader, daar is soveel dwaalings in die wêreld en in U woord, waar die duivel die mense mislei het om U woord verkeerd te sny. Help ons Here asb. seën ons met die teenwoordigheid van U Gees om ons te help om U woord reg te verstaan. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Dawai, goeiemôre. Baie baie welkom. Dankie dat u saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons is by Donderdag 17 November en die opskrife van vandag se les is die uiteindelike ontmoeting. En ons kyk na 1 Korintiërs 15 vers 51 tot 55 gaan dan word die vraag gevra watter verborgenheid wil Paulus hier meedeel? Want hierdie gedeelte word gebruik om te sê hier praat nie van die wederkoms nie, maar dit praat van die wegraping of die geheime wegraping. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. 1 Korintiërs 15 vanaf vers 51. Kyk ek deel julle verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap, die maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste basyn, want die basyn sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleë word en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleë word. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleë is en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleë is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is: die doders verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angul, doodryk? Waar is jou oorwinning? Nou soos ek reeds gesê het, daar is baie predikers in <coughs> die meerderheid van die protestante kerke vandag glo dat hierdie verborgenheid van 1 Korintiërs 15 vers 51 en verder praat van die geheime wegraping van die kerk en nie die wederkoms nie. Wat glo sewe jaar gaan gebeur voor Jesus se tweede koms? En dat hierdie wegraping of gewege geheime wegraping gaan getroue Christene skielik stilweg in in die geheim na die hemel weggeraap word. En die ander mense wat agterbly gaan wonder, waar's die ou nou? Wat het nou gebeur? Mense bevind hulle skielik in 'n motor wat nie 'n bestuurder het nie, want die bestuurder was na die hemel weggeraap en al wat oorgebly het is hulle klere. En dis die prentjie wat ingekleer is in die reeks Left Behind, waar daar 16 episodes van hierdie rolprent was waar hierdie valse leering bevorder is. Want daar is geen Bybelse skriftuur om dit te bevestig dat daar eers 'n wegraping gaan wees van die kerk en dan die tweede koms nie. Die verborgenheid waarna Paulus verwys is doeteenvoudig die verandering van die lewende regverdiges om by die verrese regverdiges tydens Christus se tweede koms aan te sluit. Dieselfde wat ons gekyk het na verlede week. So daar's geen Hy hê meë wegrappinge teen Openbaring onder andere Openbaring 1 vers 7 en ons baie ander skrifgedeeltes ook wat dieselfde sê. Kyk. Hy kom in die wolke en elke oog sal hom sien. Ook hulle wat hom deersteek het in al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Nou kom ons kyk dit gou-gou weer na 1 Korintiërs 15 vanaf vers 51. Net kom ons kyk wat sê dit. Want hierdie gedeelte in vers 52 wat sê in 'n oomblik in 'n oogwink by die laaste basyn wanneer die basyn sal weer klink en jy dit sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Hierdie word gesien as die wegraping wanneer die mense iewerslik net gaan verdwyn en hulle klere gaan agterbly. Maar dis nog glad nie wat dit sê nie. Dit sê nie hulle gaan weggeraap word nie. Dit sê hulle gaan verander word. Kom ons kyk. Vers 51. Kyk ek die hele verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie. Wat bedoel hy almal ontslaap nie? Van wanneer van wat praat hy hierso? Hierdie is dieselfde skrywer. Dis Paulus wat in gister se les ook in 1 Tessalonisense 4 gesê het van vers 15 want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot wanneer tot by die wederkoms van die Here die onslaapendes hoëgenaam nie sal voorwees nie hier weer eens word gepraat van die wederkoms van die Here mense gaan lewe wanneer Jesus op die wolk kom en dan gaan mense wat in die grafte is en hierdie twee groepe word bespreek wat met hulle gaan gebeur So weer eens herhaal dit dan nou hierso in 1 Korintiërs 15 waar hy sê kyk ek deel jy verbolgenheid mee ons sal wel nie almal ontslaap nie maar ons sal almal verander word. Ons sal almal wat weggrap word of wat sê dit al verander word in 'n oomblik in 'n oogwink by die laaste basyn. So wat gaan in 'n oomblik in 'n oogwink by die laaste basyn gebeur? Gaan die mense weggrap word of gaan hulle almal verander word? Die Bybel sê tog verander nê. En dan verduidelik dit verder dit sê want die wasyn sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleë word en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleë word en wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleë is en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleë is dan sal vervul word die woord wat geskryf is die dode verslind in die oorwinning dood waar is jou angel doodryk waar is jou oorwinning en kyk hoe stem dit so mooi ooreen met wat Paulus hier gesê het in 1 Tessalonisense 4. Ek lees van vers 15 af, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die onslapendes hoegenaamd nie sal voorwees nie, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep met die stem van die arsengel met die geklank van die bassein van God. Daar's hierdie bassein van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan, dis sodoende wat in 1 Korintiërs 15 gesê het. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, sodat die wat oorbly wanneer die Here kom wat die mense wat gaan lewe wat nog nie gesterf het nie sal saam met hulle hulle wat nou opgewek is met die verheerlikte liggame sal met hulle in wolke weggevoer word die Here teëgemoot in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Wat is so my interessant is 1 Tessalonisense so 4 hier wat ons nou lees word ook gebruik om te verwys na en sê dit praat van die wegraping, die wederkoms, nie? Tog kyk wat se woorde staan daar in vers 15. Wat se woorde staan daarso? want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbleef tot by die wederkoms van die Here. Dit is tog baie duidelik dat dit nie 'n wegraping hierdie is nie, maar die wederkoms waarvan die Bybel hierop so praat. In 1 eh uh, eh uh, Korintiërs 15 praat van dieselfde gebeurtenis. Al wat hierby gevoeg word is die feit dat die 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 ons liggame verander gaan word. Die wat lewe gaan vir se liggame gaan in oomblik verander word en die wat opgewek geword gaan met onverganklike liggame opgewek word. En dis tog die pragtigste belofte wat die duiwel met sy leuns so besoedel het. Nog 'n gedeelte wat gebruik word om te sê kyk hierdie praat van die wegraping, die mense gaan eens verdwyn. Dis Matteus 24:31. Dit lees en hy sal sy engele uitstuur met harde trompetgeluid en hulle sal sy uitverkorens versamel uit die vier windstreke van die een einde van die hemel af tot die ander einde daarvan. Sien dit as mos nou die wegraping die mense gaan dit weggevat word. Nee nee, nee nee, lees die Bybel in konteks. Lees die vers net vir hom, vers 30 ook en lees hom dan saam. Matteus 24 vers vanaf vers 30. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf en die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. Niemand gaan wonder hoe die waar het hierdie ou nou heen gegaan nie. Want dit sê is so of vir ons al die stamme van die aarde sal rou bedryf. En dan sê vers 31: En hy sal sy engele uitstuur <coughs> met harde trompetgeluid en hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die vier windstreke van die een einde van die hemel tot die ander einde daarvan. Dit is tog baie duidelik. Nou weet julle dit is so 'n pragtige gebeurtenis wat ons gaan ervaar. Ons geliefdes wat in ons in die dood afgestaan het, hulle gaan nie vir ons in die hemel wees of met die Here wees nie. Die Bybel praat dit nie. Wat wel gaan gebeur is ons gaan almal saam die Here sien kom by wolk. Ons gaan saam hom tegemoet gaan in die lig. Ons gaan verenig word met ons geliefdes en dit gaan een groot ontmoeting wees. Ons lees in die boek Die Groot Stryd bladsy 645 is daar 'n kort aanhaling. Dit sê klein kindertjies word deur engele na hulle moeder se arms gedra. Vriende wat lank deur die dood geskei was, word herenig en om nooit weer te geskei Askie, laat ek dit net weer lees. Klein kindertjies word deur engele na hulle moeder se arms gedra. Vriende wat lank deur die dood geskei was, word herenig om nooit weer te skei nie. En met vreugdeliedere vaar hulle saam op na die Godstad. Is dit nie 'n pragtige belofte, 'n pragtige vooruitsiening nie? Ons vra aan die einde van die dag: "Gaan hieroor so mense wat sê: "Maar is onmoontlik. Hoe gaan ons ons sterflike liggame kry? Hoe gaan die Here mense uit die duet dit opwek dis tog onmoontlik. So dit lees dan soos volg: Hierdie is so 'n verbasende belofte, so anders as enige iets wat ons al ooit ondervind het, dat dit moeilik is om te begryp, maar dink aan die uitgestrektheid van die heelal en ook aan die ongelooflike ingewikkeldheid van die lewe op aarde. Die skepping self getuig van God se ongelooflike krag. Wat leer dit ons alles oor die mag van God om die lewendes te verander en die dode op te wek? met Jesus se tweede koms. Nou, ons moenie vergeet wie dit is wie ons aanbid nie, wie ons God is nie. Hy het alles geskape. En hier is ons iets wat genoem word in Romeine 4:17. Wat sê voor die aangesig van God in wie hy geglo het, wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. God wat dinge in bestaan roep asof hulle nog altyd bestaan. Dis die God wie ons aanbid. Ons aanbid die skepper van die heelal. Die een wat gesê het laat daar lig wees en daar was lig. Die een wat geskaap het dinge wat nooit bestaan het nie en dit bestaan nog altyd bestaan. Hoe gaan hoe gaan hy ons nie weer die lewe kan gee nie. Die bewys is tog in die lewe van sy seun wat uit die dood uit opgestaan het. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons kan weet Here dat U gaan ons opwek. U gaan ons verander. Ons gaan nuwe liggame, 'n nuwe hemel en nuwe aarde ontvang. Hemelse Vader, is 'n vooruitsig waarna ons uitsee omdat ons ons moeg vir hierdie sondige wêreld. Ons is moeg vir al hierdie hartseer en pyn en moeite. Here Jesus, ons bid U asseblief kom gou. En help ons dat ons elkeen gereed sal wees. Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Dasei, baie dankie julles al ons ingeskakel vir vandag se les. Mag elkeen van julle geseënde dag hê. Tot volgende keer. God se ryk seën.